lang vandaag. Wat de planeet is jou? Jy brand nog skerp. Nee, maar regtig. Oor wie dag droom jy so? Ek mag of mag dalk nie van iemand hou nie. Wie? Jou ook. Jy's reg met brood. Nee, ja. Oei, nie vir ou in ons klas. Dis my geek. Maar ek weet nie my gevoelens in toom te hou nie. Dis 'n paar. Ja. Ek het 'n blink idee. Skryf 'n brief. Ja. Liewe Gert. Ja. Dis die verkeerde lokker. Iemand het geslaai.